Hallo en baie welkom by Kerk Sonder Mure se aanlyn erediens. Vandag praat ons 'n bietjie oor 'n moeilike tema, hoe om nie uitmekaar te val wanneer dinge moeilik raak nie. Hoe om alles bymekaar te hou wanneer die swaar kry en die lyding en die pyn en die seer my tref. As hierdie boodskap vir jou waarde het, wil ek jou uitnooi om dit ook vir jou vriende en jou familie aan te stuur. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons ken. Here, dat U alles van ons weet, dat daar niks niet is vir U nie. Here, dankie dat ons op U kan vertrou. My gebed is, Here, dat ons anders in hierdie boodskap sal uitkom, dat ons met 'n nuwe gedagtes, met 'n nuwe hart en met 'n nuwe verstaan hierdie wêreld ingaan, wat ons help hoe om sin te maak van wanneer dinge swaar gaan. Amen. Julle, vandag gaan ons bietjie praat en die tema van vandag is hoe om nie uitmekaar uit te val wanneer dinge swaar en moeilik raak nie. Hoe om nie uitmekaar uit te val wanneer dinge swaar en moeilik raak nie. En eintlik die groot vraag wat ons op die tafel neersit is hoe help Christendom ons om nie uitmekaar uit te val wanneer dinge vir ons swaar en moeilik raak nie. Daar is 'n ou met die naam Nassim Taleb. Hy het 'n boek geskryf en die boek se naam is Anti-Fragile of Anti-Broos. En in hierdie boek vra hy die vraag: hoe kan ons die vermoë kry om deur moeilike tye te gaan? Hoe kan ons die vermoë kry wanneer dit swaar en sleg gaan, wanneer ons voel ons ly, wanneer ons nie meer kan uitgaan nie? Hoe kry ons daardie vermoë om deur dit te druk? Nou wat hy sê is, hy sê, ons wil nie so broos wees, dat wanneer iets met ons gebeur, en weet, iets gebeur met ons, die sleg gebeur met ons, dat ons net uitmekaar uitval nie. Hy sê, dit moet nie gebeur nie, dit kan nie met ons gebeur nie. Maar aan die ander kant sê hy ook, dat ons kan nie net dit vir mekaar sê nie. Ons kan nie net vir mekaar sê, moet nie uit mekaar uitval nie. Daar moet toch meer wees aan dit. Weet, daar moet toch meer wees oor hoe bly ons by mekaar. So dit is net genoeg om dit vir mekaar te sê nie. Hoe kan ons met hierdie pyn en hierdie seer en met hierdie moeilike tye deel, soos wat die Engelse sal sê, en hoe sal ons daar uitkom sonder om uit mekaar uit te val? So dit is die vraag. So vandag wil ek bietjie drie goed neersit van hoe Christendom ons help om nie uit mekaar te val wanneer dinge swaar gaan nie. Ek gaan vir ons 'n teks lees. As jy jou Bybel hierso het, kan jy daarin volg. Markus 5 vanaf vers 22 tot 42. Ek gaan uit die Nuwe Lewende Vertaling uitlees en dit sal ook op die skerm verskyn. Dit gaan so, baie van julle ken hierdie verhaal dalk, as jy in die kerk groot geraak het, ken dit dalk baie goed, en dit is die verhaal van Jairus en sy dogtertjie. Vers 22, 'n leier van die plaaslike sinagoge, 'n man met die naam Jairus, kom toe na hom toe, wie is hom, dit is nou Jesus. Toe hy Jesus sien, val hy voor hom neer en pleit ernstig by hom: my dogtertjie is op haar laaste, kom sit tog u hande op haar, sodat sy gesond kan word en bly lewe. Jesus het toe saam met hom gegaan, 'n groot klomp mense het agter hom aangekom en teen hom saamgedrom. Daar was 'n vrou onder hulle wat vir 12 jaar aan bloedvloeiing gely het. Sy het baie swaar kry onder baie dokters wat haar behandel het. En om haar dokterskoste te dek, het sy alles bestee wat sy gehad het. Toch het sy niks beter geword nie, maar eerder het sy agteruit gegaan. Toe sy van Jesus hoor, het sy deur die skare gebeur en van agter aan sy klere geraak. Sy het gedink, as ek net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Die bloeding het dadelik gestop en sy kon aan haar liggaam agterkom dat sy gesond is. Jesus het dadelik agtergekom dat daar genesingskrag van hom uitgegaan het. Daarom het hy so tussen die baie mense omgedraai en gevra: wie het aan my klere gevat? Sy disippels protesteer toe: u sien toch hoe die massas u verdring, hoe kan u vra wie het aan u klere geraak? Maar Jesus het bly rondkyk om te sien wie dit gedoen het. Onder die besef van wat met haar gebeur het, het die vrou, bewend van angs, voor hom kom neerval en van hom alles openhartig vertel. Hy het vir haar gesê: my dogter, omdat jy so vasgeglo het, het jy gesond geword. Gaan in vrede en wees vir altyd genees van jou kwaal. Terwyl hy nog besig was om met haar te praat, kom daar boodskappers van Jairus se huis af met die boodskap: jou dogter is dood. Dit sal nie help om die leermeester langer lastig te val nie. Jesus het die boodskap egter gehoor en vir Jairus gesê: moet jou nie ontstel nie, vertrou net. Jesus het die menigte gestop en niemand agtergelaat om verder saam met hom te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en sy broer Johannes.
Toe hulle by die huis van die leier van die sinagoge aankom, sien Jesus die hele gedoente van mense wat huil en klaagkrete laat hoor. Hy gaan toe by die huis in en sê vir die mense, waarom lawaai julle en huil julle so? Die kind is nie dood nie, sy slaap net. Die klomp het hom uitgelag, maar hy het hulle allemaal buitentoe gestuur. Toe vat hy die kleintjie se pa en ma en die drie disippels na die vertrek waar sy lê. Terwyl hy haar hand vat, sê hy vir die kind, dogtertjie, staan op. Onmiddellik het die dogtertjie op haar voete gekom en begin rondstap. Sy was immer al 12 jaar oud. Haar ouers was absoluut in ekstase. Maar Jesus het haar het hulle opdrag gegee om dit heeltemal stil te hou en vir haar iets te ete te gee. Ongelooflike verhaal, daar is ons drie type leidings wat ons raak sien in hierdie verhaal, wat ons raak lees, en die heel eerste ene is akiete leiding, nee? Ons sien hierdie dogtertjie, Jairus se dogtertjie, sy het 'n akiete siekte, en sy is op die punt om dood te gaan. Jy weet, 'n korttermyn ding, dis wat akiet beteken, 'n korttermyn siekte is op die punt om dood te gaan, dis die eerste type leiding wat ons hier so raak sien. Die tweede type leiding, skies wat ons raak sien in hierdie verhaal, is kroniese leiding. Dit is die vrou wat nou al vir 12 jaar bloedvloei het, dit is 'n kroniese siekte. Met ander woorde, dit is iets wat net aanhou en aanhou en aanhou en aanhou, maar nie net het sy hierdie kroniese swaar kry, die kroniese leiding wat sy moet dra nie, sy dra nog iets saam met haar. Sy dra ook die wanpraktyk van dokters en mense in haar hart saam, nee? Sy het al haar geld spandeer aan dokters, sy was by dokters, hulle het gesê hulle gaan haar kon help, hulle kon haar nie help nie, en daar gebeur iets in haar hart. Jy weet, en sy voel swaar oor dit, en sy moet dit ook saam dra, hierdie pyn, dalk hierdie woede, en hierdie seer van wat ander mense ook aan haar gedoen het, van hierdie wanpraktyke op haar lewe. So sy dra twee tipe leiding saam, en dan een wat ons baie, baie vinnig mis, wanneer ons hierdie verhaal lees, en dit is die empatiese leiding van die dogtertjie se pa. Dit is die type leiding wat die pa beleef, terwyl hy saam met Jesus stap, van sy dogtertjie wat siek is, iemand wat hy voor lief is, baie diep voor omgee, iemand wat naby hom is, en omdat dit die geval is, ook in daardie persoon se leefwêreld is, en iets van daai swaar kry, daai pyn, daai seer, daai leiding, op homself neem, dit vat aan sy lyf, is wat ons in Afrikaans sal sê, dit vat nogal aan jou lyf, die empatiese leiding van die mense wat rondom jou is. So dit is hierdie gevoel van magteloosheid. Dit is die drie leidings, vier leidings eintlik, maar die drie leidings wat ons in hierdie verhaal raak sien. Julle nou, ek wil een ding sê, swaar kry en leiding kom in ontelbare maniere en vorms voor. En om swaar te kry en om deur moeilike tye te gaan is vir elkeen van ons eintlik onvermydelik. Jy weet, ons kan dit nie net vryspring nie. Iewers in ons lewe is daar 'n tyd waar ons voel pyn of seer of iets beleef wat nie vir ons lekker is nie. Nou, swaar kry julle gaan maak dat ek of 'n beter mens is aan die einde van die dag, of dit gaan maak dat ek 'n slegter mens is. Dit gaan maak dat ek of harder word, of dit gaan my 'n sagter uitkyk oor die lewe gee. Swaar kry en lyding gaan jou of swakker maak, of dit gaan jou 'n sterker mens maak. Maar swaar kry en lyding, julle gaan jou nooit los waar jy tans is nie. Dit gaan jou lewe radikaal verander op een of ander manier. Dit gaan jou lewe radikaal transformeer. En of dit goed en of dit sleg is, gaan bepaal hoe jy daarop reageer. En dit kan selfs van jou 'n beter mens maak. Nou dit is 'n ongelooflike belangrike vraag, nê? Hoe werk ek dan met my pyn en my swaar kry en my seer sodat ek op die einde van die dag 'n beter mens uitkom, iemand wat nie uitmekaar uitval nie? Ek wil na 'n paar kulture en gelowe kyk oor die wêreld baie vinnig, net om te kyk wat sê die wêreld daar buite? Wat is die uitkyk op swaar kry? Hoe deel ons met hierdie swaar kry en lyding en pyn wat ons ervaar, en wat sê ander gelowe en kulture van? Wat is die beste manier om dit te kan doen? Nou, Tim Keller pak nogal hierdie uit, en hy doen dit ook aan die hand van verskillende kulture en hoe hulle hierdie kwessie aanpak. Maar wat hy dan doen is hy vergelyk dit ook met 'n paar tools, gereeds ja, tools wat Christenskap ons gee om hoe ons anders kyk na swaar kry, pyn en lyding. Nou,
iets wat ons in gedagte moet hou, julle, voor die moderne sekulêre kultuur wat ons so baie goed ken vandag, het alle kulture en alle gelowe tot 'n mate gesê dat jou lewensdoel of die betekenis van jou lewe, die dinge waarvoor jy lewe, daai goeders, die purpose amper in jou lewe word nie gevind in die materiële wêreld nie. So die doel van die lewe vir baie kulture word buite die goed wat ek kan aanvat gevind. En ons sien dit byvoorbeeld in ons monoteïstiese gelowe soos byvoorbeeld Judaïsme wat sê ons doel van ons lewe, ons betekenis van ons lewe vind ons in God, ons verhouding met hom en as ons 'n goeie verhouding met hom het, dan sal ons vir ewig saam met hom kan leef, saam met ons familie, saam met ons vriende, die mense wat ons voor lief is. So ons die doel van ons lewe is buite die grense van hierdie materiële wêreld. En dan is daar nog gelowe, die julle dalk al van hierdie gehoor, maar baie mense sê mos, karma het jou nou getref. Vir die kulture en vir gelowe wat in karma glo, nou wat sê karma? Karma sê vir ons dat jy moet 'n lewe so leef, eintlik 'n lewe van deeg, die Engelse woord is so mooi, die lewe van virtue, om op so 'n manier te kan lewe dat jy tog net die sirkels van reïnkarnasie kan los spring of kan vryspring, sodat jy nie weer terugkom en terugkom en terugkom en terugkom nie. Jy moet as te ware so 'n deeg van 'n lewe hê dat jy dit kan vryspring en vir ewig net vry kan wees in jou gees of in jou siel. Boeddhiste is ook nader aan dit, maar ook wat boeddhiste sê is, hulle sê dat jy moet die illusie van hierdie materiële wêreld, moet jy tog net oorkom, en sodat jy uiteindelik in hierdie geestesvorm kan ingaan, wat alles net vreedsaam is, en mooi is, en goed is, en half waar jy net so kan rondspring, as jy kan sweef. En dan is daar 'n honor and shame kultuur, dit is typies jou Midde-Oosterse kultuur, en hulle sê dat alles wat jy doen, jou hele lewe en alles wat jy op die weeg reed vir hoekom jy goeders doen is, dit is so dat jy die naam en die eer van jou familie kan bevorder. So die betekenis van jou lewe, as jy in die Midde-Oosterse kultuur is of die honor and shame kultuur is, is om braaf te wees. Dit is om jou kin in die lig te hou. Dit is om nie net te sê jy kry swaar, maar dit is as te ware om dit te laat net af te vee, net aan te gaan, half om dit te fake. Jy weet, om net te sê, maak nie saak wat nie, ek gaan my kin in die rug hou, ek gaan vir mense wys hoe eerbaar ons gesin is, hoe sterk ons familie is en hoe sterk ons familie naam is. Nou tot en met die aanbreek van die moderne sekulêre kultuur was die uitkyk op swaar kry en pyn en lyding, waar kon dit nie beïnvloed word deur eksterne dinge nie. So in ander woorde, die materialistiese dinge van hierdie wêreld kon nie my purpose of my doel van my lewe aanraak of aantas of selfs bykom nie. Inteendeel, hulle het gesê dat selfs dit kan my lewe beter maak. Dit kan van my 'n beter persoon maak. Dit kan my laat groei. Ek kan anders aan die ander kant uitkom. Die sekulêre uitgangspunt is dat alles het 'n natuurlike oorsaak. Dat daar is geen bonatuurlike dimensie of realiteit nie. En daar is verseker nie 'n lewe na die dood nie. Dit is wat sekulêre uitgangspunt vir ons sê, nê? So in 'n sekulêre uitgangspunt word die betekenis van ons lewe altyd binne die materiële wêreld gevind. So in ander woorde, die sekulêre kultuur sê vir ons dat jy moet suksesvol wees op verskillende vlakke. Jy moet suksesvol wees in finansiëel, jy moet suksesvol wees polities, jy moet suksesvol wees in jou romanse en die lysie gaan aan en aan en aan. En want wanneer jy dit het, dan kry jy betekenis in jou lewe. Dit is iets wat binne in die materiële wêreld gevind word of gekry word. Nou julle, ek hoef hierdie nie vir julle te sê nie, maar swaar kry en lyding vat juis hierdie dinge weg. Dit is wat swaar kry doen, is dit nie? Dit vat liefde weg, dit vat sukses weg, dit vat gesondheid weg, dit vat hierdie goed wat ons so najag, dit vat dit weg van 'n mens af. En as jou betekenis van die lewe, as dit jou purpose is, as dit jou doel is, as dit waarin jy betekenis vind, as dit met jou gebeur, dan val jou hele lewe as te ware in mekaar, want dit is waarop jy jou betekenis van die lewe bou. Dit is waar jy dink jy opstaan.
Daar is 'n ou Richard Streder, hy's 'n kulturele antropoloog. Ek het nie geweet mense kry so iets nie. En hy's aan die Universiteit van Chicago en hy sê dat in al die geskiedenisse, kulture en in al die geskiedenisse van die wêreld, maak nie saak waar jy gaan nie, al die kulture, al die gelowe van dit alles is die sekulêre kultuur die een wat ten verre weg die minste tools gee vir sy lidmate. Vir mense wat vashou aan die sekulêre kultuur, die kultuur gee by verre weg vir daardie lidmate, mense wat dit glo, die minste tools vir wanneer hulle lewe in mekaar val, wanneer daar swaar kry en lyding en slegte goed met jou gebeur, die minste tools om regop te kan bly staan. Die sekulêre wêreld sê dat swaar kry en lyding is maar net toevallig. Dit is 'n ongeluk. Antieke kultuur sê dat dit is deel van jou lewe en jy moet dit eintlik verwag. Maar nie net moet ons dit verwag nie, eintlik kan dit ons lewens eintlik goed laat uitbou. Ons kan 'n beter mens wees aan die eindelikheid. Ons kan persoonlik groei en ons kan geestelik groei. Nou, hier is waar ek wil by uitkom. Christendom gee vir ons unieke tools wat dit vir gelowiges gee. En ek wil net 3 van hulle met julle deel vanoggend. 3 van hoe dit ons help en hoe Christendom eintlik beter is ander kulture en ander denkwyse, ander denkpatrone is om ons te help om deur lyding en swaar kry te gaan. Nou, heel eerste een is, en ek wil dit half vergelyk met hierdie kulture wat ek nou net genoem het, daar's 'n rede hoekom ek dit genoem het. Die heel eerste een is anders as die honor en shame kultuur en gelowe wat sê dat swaar kry is iets wat jy moet hanteer sonder dat jy 'n ineenstorting het. Jy mag oor niks streer nie. Jy moet net oor dit kom. Jy weet, anders as dit het Christendom iets nie kom pionier. En wat dit kom pionier het, dit is om sin te maak van swaar kry sonder dat dit jou breek. So toe Christendom ingekom het, het hy gesê dat ons kan sin maak van swaar kry sonder dat dit ons sou breek. En nou wil ek terugkom by die teks. Dit is merkwaardig, julle, dat wanneer ons hierdie verhaal lees, dan sien ons dat Jesus, wat 'n gerespekteerde Jood is, 'n gerespekteerde, eintlik manlike Jood is, wanneer hierdie vrou aan hom vat wat bloedvloei het, wat seremonies eintlik onrein is, onheilig is, ek meen, jy mag aan niemand vat nie, ek meen, dis 'n kultuur wat regtig, wat sê, dat as jy vuil is, moet jy weg van my bly, anders gaan jy vir my ook vuil maak. Dit is nogal merkwaardig, dat wanneer sy aan Jesus vat, dan het Jesus nie 'n probleem met dit nie. Jesus skree nie op haar nie. Maar nie net dit nie, nie net het Jesus nie 'n probleem daarmee nie, Jesus draai om en hy soek hierdie vrou, hy kyk uit na hierdie vrou. Hy draai na haar toe en hy begin met haar praat en hy nooi eintlik haar uit om met hom te kan praat. En wanneer Jesus met haar praat, dan praat hy op 'n nuwe manier, op 'n sagte manier, iets wat eintlik ongeken is. En hy praat met haar sag en warm. Hy sê, my dogter. My dogter. Dit is 'n tipe taal wat baie deernis en baie liefde bevat. My dogter. Jou geloof het jou gesond gemaak. Wees vry van jou kwaal. Wees los van jou swaar kry, is wat hy vir haar sê. Nou Jesus, wanneer hy dit doen, hy praat oor haar swaar kry, en hy betoon deernis. Jesus verstaan. Jesus voel. En Jesus weet. Hoekom kan hy dit doen? Hoekom kan Jesus vereenselwig met haar pyn? Hoe kan Jesus vereenselwig met haar swaar kry? En wat maak Christendom so uniek met hierdie saak? Wat dit uniek maak is, want God self het swaar kry beleef. Julle, daar is geen ander geloof in die wêreld waar God swaar kry of ly
of lei nie, nê? Daar is geen ander geloof waar Christendom, waar God afgekom het om vlees te word nie, om mens te word nie, om in die vorm van mens te wees nie. En wanneer hy afkom in vlees word om saam met ons te woon, dan beleef hy wat ons beleef. Hy voel wat ons voel. Hy was honger, hy was dorp, hy het seer beleef, hy het pyn beleef. Ons kan dink aan sy vriende wat dood is. Ons kan dink aan sy familielede wat dood is. Mense wat seer gekry het. Ons dink aan Johannes die Doper waarvoor hy so lief is, wat doodgemaak is. Jesus het iets van mense se pyn beleef. Daar is geen ander geloof waar God dit deurmaak nie. Christendom is die enigste geloof waar God afkom om te kom beleef en te kom sien en te kom voel en te kan weet waardeur sy geliefde mense gaan. Die enigste geloof in die hele wye wêreld. En dit is hoekom het hy met haar kan vereenselwig. Want mense het hom seer gemaak. Hy het beleef hoe mense 'n ander 'n doel het met wat hulle eintlik vir hom vra. Dat hulle 'n ander agenda het wanneer hulle met hom werk. Hy kon vereenselwig met haar want hy het iets beleef van hierdie wêreld. Maar nie net dit nie, nie net dat God hierdie swaar kry gevoel nie, maar met die opstanding van Jesus, wanneer Jesus opstaan uit die dood uit, dan triomfeer hy eintlik oor swaar kry en oor lyding. En wat dit vir die Christen sê en wat Christendom sê wanneer jy dit glo en jy dit aan vashou, is dat dit sê eintlik vir ons dat die toekoms is 'n lewe van herstel. Dit is eintlik wat hy vir ons sê. Hy sê wees genees van jou kwaal. Hy praat van die werk ook wat hy gaan doen aan die kruis om te sê dat dit wat ek gaan doen gaan vir jou 'n toekoms gee en 'n lewe gee van herstel. Anders as die honor and shame kultuur wat jy dit net moet fake en sê alles is reg en alles is fine. Vir die Christen is daar hoop agter lyding vir wanneer dit gebeur. So dis die eerste ding. Dis nie net sinneloos nie. En dan die tweede ding is, Christendom, anders as karma, wat sê, jy suffer eintlik nou vir iets van jou vorige lewe, omdat jy iets sleg gedoen het in jou vorige lewe. Met ander woorde, wat karma eintlik sê, is die swaar kry wat jy beleef, die swaar wat in die wêreld is, dit wat met jou gebeur, jy verdien dit. Dit is geregverdigde swaar kry, met ander woorde. En weet julle wat, dit is eintlik 'n maklike cop-out, né? Wanneer iemand vir jou kom vra, hoekom gaan dit swaar met my lewe? Hoekom gebeur al hierdie slegte dinge met my? Hoekom gebeur dit my? Hoekom het ek my werk verloor? As jy in karma glo, dan kan jy sê, ag, dit moet iets wees wat jy in jou vorige lewe gedoen het. Jy moes 'n horrible mens gewees het in jou vorige lewe. En ons gee nie genoeg van 'n verduideliking dan nie, né? Ag, sommer maar net. Ek dink ons hoor dit baie keer. As jy swaar kry, moes jy iets sleg gedoen het. Christendom sê dit dit. Christendom sê dat pyn en swaar kry en lyding word nie eweveel vir mense uitgedeel nie. Dat dit is onregverdig. Dit is onregverdig dat iets soos dit met jou gebeur. Julle wat ons in die Bybel raak sien, ons vind dat God skep 'n wêreld wat nie vol swaar kry en pyn en seer en slegte dinge is nie. God het nie op die 4de of die 5de dag kon kanker gemaak nie. Die Bybelse verhaal vertel dat toe ons weggedraai het van God, toe eers, toe begin alles uit mekaar uit val. Ons lewens het begin uit mekaar uit val, ons siel het begin uit mekaar uit val, ons liggame, die wêreld, alles het begin uit mekaar uit val toe ons begin wegdraai van God af. Hy het dit nie in die wêreld ingesit, ingebou en deel van die skepingsverhaal gemaak nie. Julle, ons sien iets van dit in die verhaal van Job, net die boek van Job terloops, een van die oudste boeke of die oudste boeke wat ons het, sien ons dat slegte dinge, terrible dinge, slegte goeters gebeur met Job. En dan natuurlik kom Job se vriende na hom toe en hulle sê vir hom, ag, dit moet iets wees wat in jou lewe verkeerd gegaan het. Daar moet een of ander sonde in jou lewe wees. Dit is hoekom dit met jou sleg gaan. En nou, daarso is Christene vandag van nog so rondloop en dit is totaal en al onbybels. Want Job het dit nie verdien nie. Wanneer ons die boek lees, dan sien ons dat hy was 'n goeie mens. Hy was een wat vir God gevrees het. Hy het al die regte goeders gedoen. Hy was 'n mooi mens.
Wat ons sal sê is, wow, ons wil soos hy wees. En al hierdie slegte goeders gebeur met om in sy vriende kom sê, oops, dit kan nie waar wees nie. Daar is nie so iets soos onverdiende swaar kry nie. Dit is wat karma sê, nie? Daar is nie so iets soos onverdiende swaar kry nie. En aan die einde van die boek, wanneer ons verder lees, dan sien ons dat God is woedend, rasend kwaad vir hierdie vriende van Job. Wat hulle sê dat sy swaar kry, het hy verdien. So slegte dinge het met hom gebeur, omdat het sy skuld is. Dit is jou skuld. Maak net seker, jy het 'n beter lewe. Maak net seker dat jy is mooier, dat jy gee meer, of jy doen dit, of wat ook al, of jy offer vir God te groter gaan, jy weet, 'n offer op. God is rasend kwaad daaroor. Want hy weet en hy sê, dat dit is nie die rede vir jou swaar kry nie. Julle, hoe weet ons dat dit nie waar is nie? Hoe weet ons dat die rede vir jou swaar kry nie dit is wat jy gedoen het nie? Ek dink Jesus is die grootste en die beste voorbeeld dat karma nie waar kan wees nie. Julle, Jesus is die enigste persoon wat nie verdien het wat hy gekry het nie. Hy was foutloos. Hy was God. Hy was lief vir God, hy was lief vir mense, hy het vir mense gegee wat hulle nodig gehad het, hy het vir mense kos gegee, mense wat blind was kon sien, mense wat dood was het hy lewendig gemaak. Hy het 'n klomp dinge gedoen, mense wat krepel was het hy herstel. En toch sien ons dat daar baie horrible, slegte goeders met Jesus gebeur. Jesus word geslaan, sy hare word uitgetrek, hy word op hom gespoeg. Hy beleef seer en pyn en lyding, saam met die mense. Hy beleef dit, dit kan mos nie wees nie. Dit kan mos nie wees as hy God is nie. Dan kan hy dit mos nie verdien nie. Hy het nie in sy vorige lewe of iets sleg gedoen wat hy dit in hierdie lewe nou sal moet verdien nie. Christenskap sê, as iets met jou gebeur, is dit nie omdat jy teruggekry word nie. Nie omdat jy teruggekry word oor iets nie. Wat het wel sê, is dat swaar kry is horrible. Swaar kry is onregverdig. Dit sê iets van die gebrokenis van hierdie wêreld, die brokenis wat ons sien rondom ons. En wanneer swaar kry met jou gebeur, is dit nie lekker nie. Dis nie lekker nie. Dis wat Christenskap vir ons sê. Dit is nie lekker nie. En dan die laaste ding, anders as die sekulêre kultuur van vandag, sê Christenskap dat swaar kry en lyding is nooit sinneloos nie. Julle in die verhaal, terwyl Jesus op pad is na die dogtertjie toe, na Jairus se dogtertjie om haar te genees, dan stop hy by hierdie vrou met bloedvloei. Dit is 'n vrou, julle moet dit in gedagte hou, wat kronies siek is. Met ander woorde, sy is nou al vir 12 jaar siek en sy gaan vir die res van haar lewe siek wees. Sy gaan nie noodwendig dood gaan daarvan nie, maar dit is hierdie swaar kry en hierdie lyding en goed wat sy elke dag, heel dag beleef. So as Jesus aan sou gegaan het en verby haar sou gestap het, sy sou nog 'n uur kon gewag het. Haar lewe sou nie gestop het nie. Daar sou nie iets horrible met haar gebeur het in die tyd wat Jesus by haar dalk verby geloop het nie. Maar wat ons in hierdie verhaal sien is, Jesus stop by haar. Jesus stop by haar. Ja, Jairus se dogtertjie, sy het nie nog 'n uur nie. Sy het hierdie akute siekte, hierdie horrible ding, wat ons nie weet wat fout is met haar nie, maar al wat ons weet is, as daar nie nou ingryping is nie, as daar nie nou dadelike ingryping is nie, dan gaan sy doodgaan. Dit gaan vir die ergste uitdraai. En wat doen Jesus? Jesus stop by hierdie vrou. Jesus stop by hierdie vrou. Julle, is dit nie die perfekste prentjie van wat ons die meeste van God irriteer nie? Is dit nie die perfekste prentjie van die grootste vraagstuk wat ons oor God het nie? Wat op aarde is God se beweegrede met hierdie aksie? Dit maak ons nou geen sin nie. Jesus, jy het die timing totaal en al verkeerd. Hier is die slegste timing vir jou om by 'n vrou stil te staan wat anyway môre okay sal wees en wat môre nog steeds en sy het nou al vir 12 jaar met hierdie goeters gedeel. Hierdie meisiekind het jou nou nodig. Jou timing is totaal en al uit. Die timing is totaal en al verkeerd. Die dogtertjie is besig om dood te gaan. Die vrou kan wag.
En wat doen Jesus? Jesus stop. Jesus stop. En hy praat met die vrou. En is hy net soos, okay, is gezond en hy gaan aan, ek is hastig nie. Jesus is nie hastig nie. Hy soek haar eers uit. Toe eers, nooi haar uit om te gesels. Vertel vir my. Praat met my. En in al hierdie tyd wacht die dogtertjie in die bed. En dan praat Jesus eers met haar terug. Ek wonder wat die pa gedink. Dit is dan nou geen verrassing. Geen verrassing dat jy Iris se dogtertjie doodgaan nie. Nul. En ek wonder nogal wat het hierdie pa gedink wat saam met Jesus loop. Ek dink hy vra homself, Jesus, wat is fout met jou? Jesus, wat is fout met jou? Hoekom is jy nie hastig nie? Jesus is nie hastig nie. Nou, dit maak nie vir ons menslike redenasies sin nie. Hoekom is Jesus nie hastig nie? Maar hier is die ding, julle. God weet dinge wat ons nie kan raak sien of kan ken nie. Nou, die verhaal wat wanneer ons het lees, gee dit so bykie van ons, van 'n prentjie, hy laat ons so bykie in die toekoms inkyk, nee, ons weet precies hoe hierdie verhaal gaan uitdeel, maar 99.99% van die kere weet ons nie hoe ons pyn, of ander mense se pyn, of lyding, of seer gaan uitdraai nie. Ons weet nie hoe dit gaan uitdraai nie, en daarom is ons vasgevang in hierdie vraagstuk oomblik, maar hoekom is God se timing alles verkeerd? Wat Jesus en God weet, is hy kan verder as ons sien, hy kan verder as ons weet, wat ons nie kan sien nie. Ons prentjie en ons doel wat ons insien in die nut van swaar kry, is baie, baie, baie kort. En wanneer dit gebeur, dan kan ons dit nie insien nie. Hoekom dit gebeur nie? Maar Jesus weet wat ek en jy nie kan weet nie. Baie interessant, julle, in hierdie verhaal, het die vrou se siel en karakter Jesus genoodsaak om by haar stil te staan. Sy het nodig gehad dat Jesus by haar moes stop. En Jesus het ook geweet dat, weet jy wat, die dogtertjie gaan eintlik nie slegter af wees wanneer ek die tyd wat ek by haar gaan uitkom nie. Want dit wat hy vir haar wil gee is groter, is meer as wat ons dink. Die joy as te ware, die geluk, dit wat mense gaan beleef, dit wat mense gaan ervaar, en nie dit nie, die getuienis na dit, die getuienis gaan groter wees, wanneer Jesus vir die meisiekind wil gee, wat hy eintlik vir haar wil gee, nie dit wat mense dink, Jesus vir haar moet gee nie. So Jesus, wanneer hy kom, by hierdie dogtertjie, dan vertel hy vir almal, sy is nie dood nie. Julle ons allemaal weet, sy is dood. Die mense het geweet, sy is dood. Hulle was nie dom nie, hulle kon voel in haar pols. Sy was nie net in 'n diep slaap nie. Die mense treur. Dit is hoekom die Bybel dit sê. Mense treur. Maar dan sê Jesus hierdie woorde. Julle, sy slaap net. En dan begin hulle om uitlag. Daar is rede hoekom hulle om begin uitlag. Wat weet jy? Jy het nie gekom toe jy moes kom nie. Jy het nie gekom toe die nood die grootste was nie. En kyk nou. En nou lag ons jou uit. Maar wanneer Jesus by haar kom, vir die van julle wat dit 'n ander vertaling uitgelees het as wat ek gelees het vandag, sal sien dat die Bybel haal nie die Arameese stukkie uit nie. Hierdie woorde wat Jesus aan die meisie sê, alles is Grieks en dan is haar Arameese stuk, en die Arameese stuk sê Talita kum, wanneer hy met die meisie praat. En hierdie Talita kum beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En die rede hoekom alles Grieks is, net hierdie stukkie Arameese is omdat dit 'n ooggetuie se weergawe is van dit wat gebeur het. Dis nie 'n opgemaakte ding nie. Dis nie net 'n opgemaakte verhaal nie. Daai stuk, die skrywer het dit ingesit met 'n spesifieke doel, want hy sê dit wat nou gebeur het, was een van die mense wat in die kamer was, wat een van die mense wat in die trek was, het gesien en kom vertel, dit was 'n ooggetuie gebeurtenis van wat gebeur het. En dan doen Jesus twee goed.
1, hy praat met die dogtertjie. Hierdie woord wat hier gebruik word, hy praat met die dogtertjie soos iemand met hulle kind sal praat waarvoor hulle baie lief is. Soos 'n ma wat so lief is vir hulle kind of hulle dogtertjie en kom sit en eintlik sê sweetheart, my geliefde dogtertjie, my geliefde kind, een wat ek so lief is voor. Hy praat met haar op daardie manier. Hy kom wys iets van sy liefde, sy omgee, sy deernis. En ons het dit ook gesien met die vrou, nê, wat hy verbygestap of wat hy gehelp het. En dan die tweede ding wat Jesus doen. Jesus steek sy hand uit. Jesus vat aan haar. Hy vat aan haar hand. En dan, wat gebeur is, wanneer ons die skrif verder lees, dan haal hy haar amper uit die dood uit. Dis wat presies wat hy doen. Hy haal haar uit die dood uit en hy trel haar reg op en sy staan reg op. En sy leef. Iewers skielik gebeur daar iets. Sy leef. En hiermee vertel Jesus twee goed. Hy sê twee goed. Hy sê 1, kyk my liefde. Kyk my liefde en my deernis wat ek vir hierdie twee mense wys. En ook vir hierdie dogter. En dan die derde ding, of die tweede ding wat hy sê, is hy kyk, kyk my krag. Kyk die krag wat ek het. Nou julle die grootste vyand vir ons as mens, ek dink as 'n mens vir iemand sal vra, wat is jou grootste vrees? Dan is die meeste van die tyd sal hulle sê, my grootste vrees is om dood te gaan. Die om dood te gaan is ons grootste vyand. Dis die grootste vyand wat ons as mens het. En weet jy wat doen Jesus wanneer hy aan die meisiekind se hand vat en hy uit die dood uittrek? Dan vat Jesus dwars deur dit. Dit is sy manier om te sê dat as wanneer ek jou hand vashou, wanneer ek aan jou hand vashou, wanneer ek jou het, dan sal selfs die dood, die ding wat jy die bangste voor is, die ding wat jy onseker oor is, dat selfs die dood sal soos 'n goeie nag rus wees. Die dood sal nie die laaste sê of die laaste woord in jou lewe hê nie. Dit is wat Jesus sê, dit is wat Jesus verkondig. Nou jy het dalk oor die volgende gehoor en ek maak klaar. Jy het dalk oor die volgende gewonder. Die Bybel sê dat dit is as gevolg van ons sonde dat ons doodgaan. So as die rede vir ons swaar kry is omdat ons weg van God gedraai het, en as die dood die straf is vir ons sonde, hoe is dit moontlik dat Jesus uit die dood hierdie dogtertjie kan lewendig maak? Want natuurlik, die antwoord lê in die feit dat Jesus kruis toe gaan. Wat beteken dat hy die dood op homself geneem, sodat sy die lewe kan hê. En dit is ook waar vir ons. Hy het die dood op homself geneem, sodat ek en jy lewe kan hê. So die eintlike vraag is, hoekom laat God toe dat daar swaar kry in hierdie wêreld is? Hoekom laat God dit toe dat daar horrible dinge gebeur? Julle, ek het nie die antwoord op daardie vraag nie. Maar ek weet ook wat die antwoord nie is nie. Dit kan nie wees dat God nie vir ons lief is nie. En hierdie verhaal bewys vir ons so duidelik oor en oor van Jesus se liefde en sy omgee en hoe hy sag met ons werk. Julle, as jy 'n God het wat gewillig is om af te kom aarde toe, om saam met jou swaar te kry, om saam met jou te kom beleef, om deel te kan wees van wat jy deel is, om te kan verstaan, om deur pyn en deur lyding te kan gaan, dan moet dit wees omdat hy vir ons lief is. Dit moet wees dat hy vir ons lief is. Nie omdat hy ons wil terugkry nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, dankie dat ons u woord het. Here, dankie dat ons dieper kan gaan en kan sien en kan hoor en kan voel en wanneer ons probeer sin maak van wat in die wêreld gebeur en wat met ons gebeur en wat met die mense wat ons lief is gebeur, Here, kan ons vashou aan die feit dat U weet. Here, dat U sien verder as wat ons sien. Here, en U help ons met hierdie goed. Here, om U sê vir ons is dit is nie sinneloos nie. Dat U het nie die swaar kry in die wêreld ingebou en dit vir ons gegee nie. Maar U help ons om daardeur te kom. Here, dit is wat so special is van U en van Christendom.
Dis wat ons anders en uniek maak. Dankie vir dit. Gespreek in Jesus naam. Amen.